Goeiemôre, liewe vriende. Ons vind ons in hierdie verlengde afsonderingstydperk en al meer begin 'n mens stemme hoor wat opgaan en bitter bekommerd is oor die finansiële en ekonomiese implikasie van hierdie afsonderingstyd. Ons het self al die val in die markte en die tuimeling van die rand beleef. Kundiges vertel van werksverliese wat daar gaan wees, die werklikheidskoers wat gaan styg, die inkrimping van die ekonomie en al sulke rillerstories. En dit maak almal van ons bitter bekommerd, ook oor ons eie persoonlike finansies. Hoe moet ons dink oor môre? Ek wil u vanmôre nooi om saam met my te kom luister na iemand wat ook oor hierdie dinge praat. Iemand wat vir ons wil leer oor die dag van môre. Baie sal natuurlik sê, hy is uit voeling met die werklikheid. Maar hy is juis in voeling met die werklikheid. Die groter werklikheid as net hierdie aardse werklikheid. Ek praat natuurlik van ons Here Jesus Christus. Hy het by geleentheid op 'n berg gaan sit en sy disippels na hom geroep om vir hulle oor dinge van die koninkryk te leer. Ook oor hoe hulle oor die dag van môre moet dink. Kom luister saam met my na dit wat hy vir ons leer. Matteus 6 vanaf vers 25. Daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel. Hulle saai nie en hulle maai nie en hulle bring nie by mekaar in skure nie. En tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie toch onder julle kan, deur om te kwel, een el by sy lengte voeg? En wat kwel julle julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle, klein gelowiges. Daarom moet julle julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie, want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet, dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Kwel julle dus nie oor die dag van môre nie, want môre sal hom oor sy eie dinge kwel. Elke dag het genoeg aan sy eie kwaad. Vriende, kom ons luister na hom, en dan laat val ons al die spanning van ons af. Ons het 'n Vader in die hemel wat vir ons sorg. Kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, dankie dat u verantwoordelikheid vir ons aanvaar het. Dat ons u eiendom mag wees. En dat ons daarom mag weet, u sal vir ons sorg. Help ons dan om die dag van môre kalm, rustig en vasvertrouend op U tegemoet te gaan. Ons bid dit om Christus ontwil. Amen.